vriendskap. Dit is die bedrock, zou ik zeggen van het. Ons is beter vrienden als wat ons ooit een band sal wees. As ek 'n song kan skryf of ons 'n song kan skryf wat vir iemand iets beteken, al is het een persoon, dan die jou job gedoen, in my opinie. Story still playing on the side. Da, da, da. Kali kry 'n brilliant idee wat hy time and time again doen. Dit is kind of sy shtick. Hy kom deur met so 'n insane klavier deel of gitaar deel. As jy dit hoor en jy hoor 'n melody op het, dan lyrics kom actually baie lekkerder dan en baie vinniger. This is for the blue. This is for the blue. All the ones who never saw it through. Maybe we lost the fire. Die eerste dag dat ek rock alternative music geluister het, toe voel het ook okay, hier raak dinge nou interessant. Alter Bridge Metalingus. Die drum in die song is baie cool en dis toe ek gedink het, "Sjoe, hierdie sal ek nog ons like om te doen." Om in 'n studio te gaan en musiek te create en te speel met klanke en teksture en goeters uit te probeer. Ek dink dis my die lekkerste. Net om 'n song te craft en van pre-prod af te vat tot die finale ding. Daai hele proses is vir my net amazing. Vir my is dit 'n halve vryheid. Die eerste instansie van Kirkland was eintlik 'n band met die naam Mayfly Mayhem gewees. Ek, Hein en Kali het toe by mekaar gekom en besluit, kom ons begin 'n band, maar ons gee het 'n nuwe naam. Kirkland. My name is Kirkland. Die Kirkland band. Ek kan nie nou al sê nie. Ons is eintlik net 'n goeie groep vriende wat oor die weg kom en ek die musiek is 'n bonus. Elke song in daai een deel of een oomblik was ons saam skryf en ons stuur goed heen en weer waar ons almal is, soos van, "Wow, hier is cool." En dit vorm half nou lekker saam en dis dalk nie vir ander mense cool nie, maar dis vir ons cool. Dit klink nice. Yes, kom ons doen iets met dit. Of ek het hierdie message. Kom ons doen iets met dit. En die cool ding is al daai twee goed op dieselfde tyd gebeur.